aanwezigheid van dominee Louise, wat zo'n voor een paar dagen met verlof is, het ons vanochtend een gastprediker, so ons verwelkom namens die kerkeraad, ons hele gemeente, vir dominee Willem Stein, wat ons die dienst gaan waarneem, baie welkom bij ons. Ons sien uit om naar die preek te luister. Ons gaan nu so oomblik stil gebed en dan gaan ons voort met die dienst soos prediker gee. Gemeente, genade vir u en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Soos ons dit lees in Matteus hoofstuk 22 vers 35 tot 40.
en een van hulle, 'n wetgeleerde, het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Ons staan skuldig teenoor God en medemens. Laat ons ons skuld bely. Kom ons sing saam uit Psalm 25 vers 2. Met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het, wat ter wille van ons, die mense, en ter wille van ons saligheid neergedaal het uit die hemel, vlees geword het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria, en mens geword het, wat selfs vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is, en op die derde dag opgestaan het volgens die Skrifte, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die regterhand van God die Vader, wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het, wie se koningsheerskappy geen einde sal hê, en in die Heilige Gees, die Heer en lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word, wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo een heilige algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslapenis en die lewe van die toekomstige eeuw. Amen. Ons het nou ons geloof bely. Laat ons lewe opnuut aan die Here toewy. Kom ons sing daarom Psalm 393 verse 1 en 2. Thank you.
Broers en susters, ons skriflesing vanmôre is 'n paar gedeeltes, drie gedeeltes. Eerstens uit die Ou Testament lees ons Hosea hoofstuk 11. Die opskrif wat deur die vertalers aan die gedeelte gegee is, is my liefde brand te sterk. U sal ook gereeld hoor die thema, die liefde van God. Toe Israel nog 'n kind was, het ek hom al lief gehad, en ek het hom my seun uit Egipte geroep. Maar toe die Baals hulle roep, het Israel my verlaat en vir die Baals gaan offer, vir afgodsbeelde offers gebring. Ek self het Efraim leer loop. Ek het hulle op my arms gedra, maar hulle wou nie erken dat dit ek is wat vir hulle sorg nie. Ek het hulle met sorg en liefde genei. Ek was vir hulle soos iemand wat die juk oplig as dit sy trek dier skaaf. Ek het na Efraim, toe afgebuk en hom gereeld kos gegee, want ek wou nie hê dat hy weer na Egipte toe teruggaan, of dat Assirië oor hom moet heers nie. Maar Efraim het geweier om hom te bekeer. Daarom sal sy stede deur oorlog verwoes word en sy waarsêers uitgeroei word. Hulle sal deur die oorlog verteer word oor die raad wat hulle gegee het. Omdat my volk my verlaat het, sal party van hulle opgehang word en ander sal die slawe juk moet dra, 'n juk wat nie afgegooi sal word nie. Maar hoe kan ek jou prys gee, Efraim? Hoe kan ek jou laat vaar, Israel? Hoe kan ek jou vernietig soos Adma, met jou maak soos met Seboim? Ek kan dit nie oor my hart kry nie. My liefde brand sterk. Ek sal my gloeiende toorn bedwing. Ek sal nie so ver gaan om Efraim uit en Efraim uitwis nie. Want ek is God, nie 'n mens nie. Ek is die Heilige wat jou by jou, wat by jou is. Ek sal nie met woede ingryp nie. Hulle sal die Here volg. Hy sal brul soos 'n leeu, en wanneer hy brul, sal sy kinders vol ontsag by die weste kom. Vol ontsag sal hulle soos voëls uit Egipte vlieg en soos duwe uit Assirië. Ek sal hulle na hulle neste toe terugbring, sê die Heer. Dit is dan in Hosea 11. Dan lees ons Romeine hoofstuk 5 vanaf vers 1. God het ons dan nou vrygespreek omdat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God deur ons Here Jesus Christus. Deur hom het ons in die geloof ook die vrye toegang verkry tot hierdie genade waarin ons vasstaan. En ons verheug ons ook in die hoop op die heerlikheid wat God vir ons bestem. Dis egter nie al nie. Ons verheug ons ook in die swaar kry, want ons weet swaar kry kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof, en egtheid van geloof kweek hoop, en die hoop beskaam nie, want God het sy liefde
in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Toe ons nog magteloos was, het Christus immers reeds op die bestemde tyd vir goddeloses gesterwe. 'N mens gee toch nie sommer jou lewe prys nie, selfs nie vir regverdiging. Ja, toch vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe. Maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Aangesien ons nou vrygespreek is op grond van sy versoeningsdood, staan het soveel vaster dat ons deur hom ook van die straf van God gered sal word. Aangesien ons, toe ons nog vyande was, deur die dood van sy seun met God versoen is, staan dit soveel vaster, dat ons nou dat ons versoen is, deur die lewe van sy seun gered sal word. Maar dit is nie al nie, ons verheug ons ook in God, deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons nou die versoening ontvang het. En dan, broers en susters, die skrifgedeelte vir die teks, vir die prediking, is Johannes 13, vers 1. Voor die viering van die Paasfees het Jesus reeds geweet dat die tyd vir hom gekom het om van hierdie wêreld af na die Vader toe te oor te gaan. Hy het sy eie mense wat in die wêreld is lief gehad. Hy het hulle tot die uiterste toe lief gehad. Dit is ons skriflesing, salig is elkeen wat die woord van God hoor en dit onderhou. Ons sing nou ook saam, Gesang 480, vers 1 en 2. Susters, ons bid nou saam. Ons ewige, almagtige God en Vader wat in die hemel is, ons dankie vir die voorreg wat ons het, om vanmôre weer hier by mekaar te wees as gemeente, om aan U lof en eer toe te bring, om U woord te oordink, om te sien hoe dat U die mens versorg. Ons erken U as Skepper van hemel en aarde. Ons erken U ook as die een wat alles tot volëinding sal bring. Ons dank U vir hierdie gemeente, ons bid dat U elkeen in hierdie gemeente sal sien, haar wat die woord hier moet verkondig, wil U haar daarin seën tot eer van U naam. Goed vir elkeen wat die diens lewer in die gemeente. Ons bid dat U
die hand oor ons almal sal hou. Ons dank U vir die goeie wat U vir ons gee, elke dag. Maar daar is ook kommer in ons harte, wat verskil van mens tot mens. En bid ons, wanneer ons tot U kom, dat U ons gebede sal verhoor vir onsself en vir ons geliefdes. Ons bid vir ons land, dat U ons hier sal sien. Ons bid vir veiligheid en vrede, vir wet en orde. Maar as ons kan koester in mate van veiligheid en vrede, dink ons aan daardie lande waar daar onvrede is, daar waar daar oorlog is, daar waar mense in duisende moet vlug uit hulle land. Ons bid, Heere God, dat U kinders ook daar sal bewaar en 'n veilige toekoms vir hulle sal gee, dat U ook daar die vyandelikheid wat daar plaasvind, dat U dit sal stuit en die mense slagting sal dat ophou. Maar Heere God, ons kom tot U as sondaars met belydenis van skuld en sonde, van ons sondigheid en sonde dade, sonde gedagtes. En ons bid, vergewe ons dit. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Broers en susters, ons sing weer saam. Ons sing Psalm 118, die eerste vers. Het Jesus reeds geweet dat die tyd vir hom gekom het om van hierdie wêreld af na die Vader oor te gaan. Hy het sy eie mense wat in die wêreld is lief gehad. Hy het hulle tot die uiterste toe lief gehad. Hierdie woorde wat as het ware soos 'n opskrif bokant hierdie hoofstuk in die Johannes Evangelie staan, het groot betekenis. Ons kan sê dat het 'n samenvatting is van die lydingsgeskiedenis van ons Here Jesus Christus. Want die Here Christus het met 'n bepaalde doel na die wêreld toe gekom. Sy doel was om die mense wat die Vader aan hom gegee het te red en te bewaar. En aan daardie opdrag sou hy
tot die einde toe getrou bly. Maar as ons hierna in die Johannes Evangelie lees, dan merk ons een ding op, en dit is dat Johannes nergens in sy evangelie beskryf die woord gemeente of die gedagte as gemeente, as liggaam van Christus gebruik nie. Die apostel Paulus is natuurlik baie lief om daar die beeld te gebruik. Maar Johannes gebruik die woord disippels of geliefdes, of dan, soos wat het in hierdie hoofstuk staan, Johannes 13, sy eie mense, die eie mense van Christus. En dui daarmee aan die mense wat die apostel Paulus dan as gemeente van God of as geroepenis beskou en noem. En dit is vir hierdie groep mense, sy eie mense, dat die Here Christus na die wêreld toe gekom het. En die verhouding van die Here Christus tot hierdie groep mense is liefde. Dit was die bepalende factor, die liefde van God, wat vir die redding van die mens gesorg het, wat ook die oorsaak was van die lyding van Christus. Paulus sê daarvan in sy brief aan die Romeine, dat God sy liefde tot ons daarin bewys, dat hy Jesus Christus gestuur het om vir ons te sterf. Die liefde van God is dus nie maar een vaag begrip of een sentimentele begrip wat ergens in die lug hang nie, of iets waarvoor ons moet beywer dat dit toch aardig toe moet kom. God se liefde is iets wat reeds bestaan. Trouwens, dit is die wese van God. Daar word immers gesê, God is liefde. God is liefde. Sy hele wese is liefde. En daarom is die liefde van God ook, het dit daad geword. Daad geword. Wat in die geskiedenis van die wêreld geplaas is. Waar iets gebeur as gevolg van die feit dat God liefde is. Jesus Christus, sy persoon, sy woord en sy werke, is die realiteit, die verpersoonliking van die liefde van God in die wêreld, hier tussen ons mense. En dit is die offer van Jesus Christus wat die skuld, wat die sonde meegebring het, wegneem. En kan ons sê, deur die liefde van God en die liefde van God wat in Jesus Christus wêreld toe gekom het, kan die mens in die wêreld nog bestaan. Het God nog nie oordeel oor die wêreld gebring nie. Kan die wêreld en die mens nog bestaan, omdat die offer reeds deur Jesus Christus klaar gebring is. En die verkondiging van hierdie liefde van God, dat daar in Godse besig wees met die mens liefde is, kan vir ons een troos wees in nood, want die eintlike nood of die oorsaak van die nood van die mens
is dat die mens nie die liefde van God werd is nie. Ons is nie die liefde van God werd. Want, hoe het die ou kort begrip, wat die meeste van ons daar nog Griek geleer het, gesê, ons is geneig om God en ons naaste te haat en die gebooie van God met gedagtes, woorde en werke te oortree. Maar nou sê die Bybel vir ons, in die woorde van die profete, in die woorde van Jesus Christus en die apostels, dat God liefde is en dat God waarachtig en getrou is en dat God ons deur alles heen lief het, want hy die onmiskenbare bewyse daarvan aan sy uitverkore volk gegee het, soos wat ons hier in Hosea gelees het. En kan ons sê, Godse liefde het na ons toe gekom, ondanks en ja, terwille van ons hardheid en ons weerbarstigheid. En dit gaan ons verstand te boven, dat God mense, soos ook daar die moordenaar, daar langs Jesus van die kruis, mense wat ons met wie ons eintlik niks te doen wil hê, want hulle is verkeerde mense, en ook mense soos ons kan lief hê. Dit gaan verstand te bowe, dat God homself in die persoon van die Here Jesus Christus gegee het, terwille van die redding van sondaars. Ons kan dit nie indink, wat dit alles vir ons regtig beteken. Daarom sê Johannes met nadruk dat Jesus Christus in sy lyding en sterwe sy eie mense liefgehad het tot die uiterste. Want daar lê sy getrouheid, of liewerste daar lê sy getrouheid. Hy laat hom nie van sy taak afsien. Hy doen die afstand van die mense. Hy laat hom nie afsit deur die moedwilligheid van mense nie. Nie deur die verraad deur Judas of die verloning deur Petrus. Nee, Jesus gaan in sy liefde die weg wat nodig is vir die redding van sy eie mense wat hy lief het. En so sien ons dat Jesus Christus sy sending na die wêreld toe voltooi. Want kom ons kyk weer 'n keer met die mens vir wie hy gesterf het. Hoe is sy eie mense wat hy lief gehad het tot die einde? Maar die mense is die gebroken mens. Maar die mens is die mense die sy dade ontoereikend is. Maar die mens is die mens die sy lewe vol verkeerdheid is, vol opstandigheid, selfs vijandskap teenoor God. Want hoe sukkel ons nie, stry ons nie van tyd tot tyd in ons eie gedagtes met God en wonder ons wie God is. En as daar die mens en ons mense sy lewe in sy diepste pyn, dan ontdek hy met ontsetting dat hy moeswillig alles in sy lewe bederf weens sy onvermoë om goed te doen, weens sy sondige opstandigheid. Maar teenoor daardie
ontrou en liefdeloosheid staan God se liefde. Jesus Christus, wat sy eie mense lief gehad het tot die uiterste, tot die einde, tot dit wat alles nodig was om die mens te red. En het Jesus Christus daar ingetree in die uiterste lyding en die uiterste God verlatenheid, toe hy gesê het, my God, waarom het u my verlaat? Daar waar ons moes wees, in God verlatenheid, daar tree Jesus Christus in vir die verlore mens. Daar ontvang hy die toorn van God oor die sonde, as mens, God wat mens geword het. Daar dra hy ons sonde las in sy liggaam. En daar doen hy so versoening vir ons sonde. Hy gaan die dood in, daar waar ons vir ewig sinloos gewees het. Daar onttrek hy ons daar vandaan. Want ons hoor hier die woorde, God het sy eie seun gespaar, maar hom vir ons tot in die dood gegee. En so het God ons letterlik tot die einde toe liefgehad. Liefgehad met die volkomenheid en in die volle konsekwensies. En het God sy liefde voluit tot die einde toe betoon. Broers en susters, die liefde van God is vir ons te groot en te omvattend om deur ons verstand gepeil te word. En ons dink te min daaraan dat God liefde is. Ons het te min waardering vir God se liefde vir ons. En dan kan ons hierdie woorde van die apostel Paulus weer vir onsself neem, as die apostel Paulus vir die gemeente in Efese bid en sê, daarom kniel ek in gebed voor die Vader, aan wie die hele gemeenskap van gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan te danke het. Ek bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word, dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon en dat julle in liefde gewortel en gegrondves sal wees. Mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe ver en wyd en hoog en diep die liefde van Christus strek. Ek herhaal daardie woorde, mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag julle sy liefde ken, liefde wat ons verstand te boven gaan, en mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. Aan hom wat deur sy krag wat in ons werk magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink, aan hom kom die eer toe. In die kerk, deur ons verbondenheid met Christus Jesus, deur al die geslagte heen, tot in alle ewigheid. Dit is wat Paulus bid vir Efese, maar wat hy ook eintlik vir ons bid. En daarom, broers en susters, kom wat ook al in ons lewe, is dit ons sondige geaardheid, die sonde wat ons doen, is dit die verlorenheid waarin ons verkeer, is dit dat droefheid wat ons beleef en kommer, weet dan, God het sy eie mense en dan ook ons volkome lief. Lief soos wat hulle is en nie eers lief wanneer hulle
sal wees wat hy wil hê dat hulle moet wees. Wie hierdie ontzaglike groot en onverklaarbare liefde van God tot sy kinders besef, kry nuwe moed en nuwe krag en streef daarna om te wees soos God dit van hom of haar verwag. Streef ons om te wees wat God wil hê ons moet wees. Daarom het elke van ons onsself afvra, het ons hierdie liefde van God en die persoon en die werk van ons Here Jesus Christus aanskou en bedink ons het genoeg? Ervaar ons dit en maak ons dit tot ons eie besit? Antwoord ons op hierdie liefde van God met 'n wederliefde, soos wat ons vanmôre hier in die samenvatting van die wet gehoor het. Jy moet die Here jou God lief hê met hele hart en verstand. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Met die volle konsekwensies wat daar is, dat ons liefde vir God moet toon en vir ons naaste. Broers en susters, en ons kan dan afsluit met hierdie verhaal wat vertel word van 'n vorige eeuwse Switserse teoloog Karl Barth, wat in sy lewe baie boeke geskryf het en 'n groot invloed op die teologie gehad het en ook op die teologie van die hervormde kerk. In 1963, terwyl hy jaar was, nadat hy 'n lesing by die Universiteit van Chicago gegee het, het iemand hom uit die gehoor gevra of hy 'n opsomming van sy teologie kan gee. En hy het 'n rukkie nagedink gesê, dis saamgevat in 'n kinderliedjie wat my ma my geleer het. Daardie kinderliedjie, broers en susters, klink vir ons so. En hy het aangehaal, Jesus min my salig lot, ek weet dit in die woord van God. God het my liefde, want die woord van God sê so. En broers en susters, met daardie kinderlike aanvaarding kan ons die toekoms ingaan en met heerlikheid die ewige lewe wat God vir ons allemaal gegee het, maar die uiteinde daarvan verwag en tegemoet gaan. Amen. Gemeente, kom en laat ons dank. Here almagtige God, ons dank U dat ons kan koester in U liefde. Maar ons dank U dat die gawe van U liefde ook vir ons opdrag is. En ons bid vir die lig van die woord op ons lewe, op ons dade. Van nou af, tot wanneer Jesus Christus weerkom. Amen. Broers en susters, ons slotsang is gesang 334 vers 1 tot 4. Roem lief oor die liefde, dan ontvang die seën van die Here en sing ons as slotse as 'n goeie wegsending in Gesang 200 vers 3.
die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met u almal. Amen.